Kom ons net terwyl ons daar staan, kom ons sluit net ons oë, dat ons net vir die Here bid. Liewe Here, ons kom net voor U vanoggend en ons wil net vir U sê dankie, liewe Here. Dankie dat U hier is saam met ons, liewe Here. Dankie, liewe Here, dat U vir ons die waarheid bring, liewe Here. Dankie vir U genade en die liefde wat U oor ons uitstort, liewe Here. Ek is vanoggend net 'n instrument vir U, liewe Here. Ek vra dat U waarheid gepreek sal word, dat ek net die klankbok sal wees, liewe Here. Dankie, liewe Here, dat U vir ons hierdie geleentheid gee. Ons wil net U loof in die prys vanoggend, liewe Here, want U is so goed vir ons, liewe Here. Ek vra, liewe Here, dat U net saam met ons sal wees. Laat die boodskap wat U vandag vir ons gee, laat die ore sal hoor, liewe Here, laat die harte oop sal gaan en U sal ontvang in alle heerlikheid. Amen. Okay. Ons gee net vir die Here 'n lekker handeklap daar en net vir die worship ouens wat so mooi gesing het vanoggend. Dankie. Daar's sy. Prys die Here. So ek probeer net eers kyk of ek my brille nodig het. Ons is nou op daai ouderdom waar jy nou so gaan begin lees. Die laaste paar weke het ek 'n boodskap op my hart wat regtig ek voel is die Here wat dit op my hart geplaas het en is 'n boodskap wat ek voel moes uitkom en ek het met pastoor Dien gepraat in die week en hy sê vir my nee, eers dan moet dit gebeur, jy moet daaroor praat en dit is ek is nie vanoggend om ons almal beter te laat voel oor onsself nie. Ek dink julle ken my al goed genoeg om te weet ek is nie een van daai ons wat daai tipe goed te veel praat nie. Maar ek is hier om die waarheid van die Here te bring vanoggend. In 'n wêreld waar ons nie die waarheid sien nie, in 'n wêreld waar die waarheid verdraai het, vertwis het. 'n Vryheid wat vals is, 'n bedrieglike vryheid. Ek wil hê julle moet vir my oopmaak op by Johannes 8. Johannes 8. Nou net om so 'n bietjie konteks te gee van Johannes 8, Jesus is besig om die mense in die tempel, hy is besig om met hulle te praat, hy is besig om hulle te leer, maar natuurlik het hy maar bietjie, jy weet soos ons geweet het, as mens vir die wat nou al deur die boek gelees het, verstaan dat hy het baie oppositie gehad. Fariseërs, van die Jode wat net gesê het, weet ons stem nie saam nie, wie dink jy is jy? Hulle was bang. Hulle was blind. En soos het hy met hulle praat van vers 12 af, sê dit, en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld, wie my volg, sal sekerlik nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Hy sê daar voor al hierdie mense, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal die lig van die lewe in my hê, en nie meer in duisternis wandel nie. Ons kyk na die wêreld vandag, en ons sien, dat die wêreld in 'n duisternis is, want die mens volg nie meer vir Jesus nie. En ons gaan bietjie verder in dit ingaan en bietjie meer in detail dit bespreek vandag. As ons verder afgaan na vers 19 toe, nadat hy dit gesê het, moet ek vir julle sê, nou sê die fariseërs, maar wie is jy? Wie is jou vader? Wie is jy? Wat maak jou so spesiaal dat jy nou sal sê, jy is die lig? Hulle wil hom traai vasvang. En hy sê vir hulle vra toe vir hom, in vers 19, hulle sê toe vir hom, waar is die Vader? Jesus antwoord, julle ken my nie, en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle ook my Vader geken het. En dit alleen sê vir ons iets groot van wie Jesus Christus is. Dit sê vir ons, sonder Jesus kan ons nie by die Vader uitkom nie. Dat ons net by die Vader kan uitkom deur Jesus. As ons hom nie ken nie, ken ons nie vir God nie. Hulle het dit obviously nie baie goed gevat nie, toe hy dit vir hulle sê nie. Want verder as jy lees, sê dit, en niemand het hom gevangene geneem, omdat dit sy uur nog nie gekom het nie. Maar dan lees ons verder, as ons afgaan, en ons gaan baie dele skiep wat ons nie nodig het om te gaan nie, maar by vers 31 van 30 af eintlik, terwyl hy hierdie dinge spreek, het baie in hom geglo. Wat is die eerste ding wat nodig is vir jou verlossing?
Jy moet in Jesus Christus glo, jy moet glo dat hy gestuur is vir ons, jy moet glo dat hy uit die dood opgestaan is deur die krag van God. Dit is wat ons moet glo. Dis die eerste stap van verlossing. En Jesus sê vir die Jode wat hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. Die woord is nie net wat Jesus het die woord, hy is God. Ons weet die woord van God is die Bybel. Ons weet elke woord wat hier binne in staan is die woord van Jesus Christus. Hy sê as jy in my woord bly, is jy waarlik my disippels. En die woord van Jesus is alles wat hy ons leer in sy woord. Elke liewe ding wat daar staan. As ons in dit bly, is ons waarlik sy disippels. Nie van dit wat my gemaklik laat voel, en die ander hoef ek nie te doen nie. Want dit pas nie in by my leefstyl nie. Hy sê vir hulle in vers 32, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle antwoord hom, ons is die geslag van Abraham, en het nog nooit vir iemand slawediens verrig nie. Hoe sê u dan, julle sal vry word? Jesus antwoord hulle, voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n diensknegt van die sonde is. En die diensknegt bly nie vir altyd in die huis nie, die seun bly vir altyd. As die seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Dit is die tweede stap. Die tweede stap is om in daai waarheid te lewe wat Jesus Christus is. Maar ons sien die vyand, en kom ons wees eerlik, die vyand is slim. Hy slinks. Al vir jare lank plant hy 'n saadjie by ons as Christene, by ons in kerke, oralste, plant hy sekere goedjies by ons, om ons weg te draai van die ware waarheid af. Ons sien, sonde is ons vryheid. Ek wil net lewe en vry wees en doen wat ek wil doen. Ek is 'n mens, ek het menseregte. Ek kan wees wie ek wil wees. Ek kan drink soveel soos ek wil, want ek is 'n mens. Dis my reg, is my lewe. Dis my vryheid. Dit is daai vryheid wat kettinge is wat jy nie raak sien nie. Jy is blind gemaak teen die waarheid van die woord van Jesus. Ons sien dit, leefstylkeuses, dronkenskap, en nie net 'n paar wat ons almal goed ken, want iewers in ons lewe het ons al met dit te doen gehad, of ons ken iemand wat dit met te doen gehad het. Ons praat van dronkenskap. Ek onthou die dae toe ek nog lekker gekuier het en in die wêreld was, kon ek nie wag vir 'n Vrydag aand nie. Daai Richelieu het mooi geloop. Maar dit was my lewe en dit was my keuse en ek is vry. Ek pla niemand nie. Ek sit rustig by die kuierplek en saam met my vriende en wie pla? Ek pla niemand nie. Soos my vryheid. Dis my tyd. My boys evening. Nee, ons manne kort bietjie ons vrye tyd. Verslawing. Ek hoef nie die illegal goeders te gebruik om verslaaf te wees in goeders nie. Daar's soveel verslawings wat ons nie eens besef nie, maar ons dink is okay, want weer eens, dit affekteer my nie, dit pla niemand nie, dis my ding. Wat is verslawing? Verslawing is iets wat jy bo God plaas. Dit kan baie dinge wees. Kan jou werk wees. Kan geld wees. Die materialistiese dinge, dit hoef nie net 'n dwelm te wees nie, dit kan soveel ander dinge wees waarop jy verslaaf is. Ons kyk na 'n wêreld waar seksuele immorele waardes by die deur uit is. Ons kyk na die verkeerde oriëntasies. Elke tweede Jan op in sy maat kan 'n hond of 'n kat wees. Want dit is sy vryheid. Die jaag na geld, na materialistiese dinge, want ons dink dit koop vryheid. Jy sien, hier is alles leuns wat in die wêreld is, en kom ek stel dit so vir, daai leuns het in ons politieke wêreld ingaan, dit het by ons skole ingegaan, dit het in ons kerke ingegaan. Ons is in die greep van 'n bedrieglike vryheid, 'n valse vryheid. Dit is 'n waarheid masker voor die leuen. Die leuen staan agter die waarheid, so halwe waarheid met 'n leuen aan die agterkant. Nou toe ek
Kyk, ek het ook net so 10 Afrikaanse woorde wat ek ken. Jy weet, ek is maar redelik plat as dit kom by my af. Maar Afrikaans, en ek is Afrikaans. Toe ek die woord the deceptive freedom gaan soek op die internet om net dit te translate in Afrikaans, net om te weet, wat is die regte woord, weet ek kon nie op bedrieglik afkom nie. Kom AI van alle dinge en gee vir my 'n description van deceptive freedom. The deceptive freedom refers to an illusory sense of liberty that leads to greater bondage, often through following desires that seem liberating but result in addiction, enslavement, or a loss of truth and responsibility. En ek het dit nou gesê, ons sien die vyand vat 'n leuen en hy plak 'n masker voor hom van waarheid. God het almal lief, dis die waarheid, maar God haat ook sonde. Ons preek ons nie dit nie. Want ons wil nie mense uit die, ek weet nou, ons by Heimbly sê ons het preek, maar baie daar buite wil ons dit nie preek nie, want ons wil nie die mense ons wil nie mense ongemaklik laat voel in die kerk nie. Ons wil hulle ore streel. Al wat dit beteken is, die vyand is eintlik in die preekstoel. Ons vat die woord van God, en ons 'n minagting op die woord van God geplaas. Ons begin goed sê soos, ja, maar weet jy wat, dit was daai tyd so, en vandag se tyd is dit nie so nie. Vandag se tyd is dit nie meer 'n sonde nie. As ek die woord van die Here lees, dan lees ek dat God is dieselfde daai tyd as wat hy nou is en wat hy sal wees in die toekoms. Hy verander nie. As God sê hy haat sonde, haat hy die sonde. Ons sien dat sonde is nie meer sonde nie. En ons twee tipe mense is wanneer dit kom by daai sonde. Ons lees in 1 Johannes 1 vers 8 tot 10. 1 Johannes 1 vers 8 tot 10 is vir die wat wil blaai sien toe. Die apostel Johannes sê vir ons, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself. En die waarheid is nie in ons nie. Daai waarheid wat ons dan gehoor het, wat Jesus gesê het, die waarheid sal jou vrymaak. Dis hy wat Jesus Christus is die waarheid. Sy woord is die waarheid. Dis hy wat ons vrymaak. Maar as jy hier sit vandag en sê, maar ek het nie sonde nie, dan wil ek vir jou sê, jy is bedrieg. Ek sien, ek kyk baie preke en online goeters en partykeer dan luister ek vir hierdie ouens en dink ek, waar val hulle nou uit? Pastore wat voor in die kerk staan en vir sy gemeente van duisende mense sê, I don't have any sin. Hy sê verder, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Jy sien, daar's twee dinge wat ons sien hierso ook vandag. Daar's die twee tipe mense, maar iets wat my nou byval. As jy nie die woord van God ken nie en jy bestudeer nie die woord van God nie, gaan jy heel moontlik rondloop en dink jy het nie sonde nie. Dan gaan dit in jou wees, dit gaan binne in jou sê, jy gaan dit waarlik glo, maar dit is wat die vyand probeer doen. Die vyand probeer jou weghou om die woord van God te ken. Ons as Christene kan nie eens 5 minute 'n dag, meeste Christene, kan nie eens 5 minute 'n dag vat en net die woord van God leer nie. Of op 'n Sondag, nadat die prediker die boodskap gegee het, die woord gaan toets, soos wat hulle in Berea gedoen het met Paulus in Handelinge 17, waar die Bereëns gegaan het en na die tyd, hulle het geluister wat hy gesê het, na die tyd het hulle gegaan en dan het hulle dit gaan toets teen die woord, en dit gehou wat goed is. Ons sit in die kerk, ons luister vir daai pastoor of prediker of voor, en ons glo elke woord wat hy sê, maar 90% van die kerke vertel vir jou 'n halwe waarheid, want hulle wil nie die volle waarheid sê nie, want hulle is mislei. Hoekom? Want ons moet inblend. Ons moet deel vorm. Maar met hierdie mense, hierdie twee tipes mense wat jy kry, die een wat dink hy het nie sondes nie, wat hom hoor ag en heilig ag as dit hy is,
wat dink hy kan nie sondig nie, want hy het nou sy lewe vir die Here gegee. Ons sien self Paulus praat van, waar hy sê, hy fight, dit is soos 'n doring in sy vlees, hierdie sonde, hierdie dinge wat hy doen. Hy sê in Romeine 7, ek doen die dinge wat ek nie moet doen nie, maar die dinge wat ek moet doen, dit doen ek nie. Hy het 2/3 van die Nuwe Testament geskryf, en dis hoe hy praat oor homself. Wat hy vir ons sê is dat ons as almal is sondaars. Sien jou sonde raak. Dit is want as jy jou sonde raak sien, kan jy daaraan werk. Wanneer jy nie meer sien dat sekere dinge 'n sonde is nie, of jou eie sonde is nie, of jy voel net dat ek kan nou maar 'n hond wees, of 'n man en 'n man kan nou maar trou, of 'n vrou en 'n vrou kan, en jy dit nie meer sien as verkeerd nie, hoe kan jy dit bely? En dan kry jy die mense wat dit justify, dis die ander persoon. Maar my hart sê dit, Martin. Dis hoe my hart voel. As ek moet heeltyd luister vir my bedrieglike hart, gaan ek in baie slegte plekke opeindig. En ek dink elkeen van ons wat hier sit. Jou hart is een van die bedrieglikste dinge wat jy kry. So ons sien die wêreld laat dit toe, stelselmatig. As jy dink 20 jaar terug, wat was toelaatbaar? 90% van die goed wat ons sien vandag, hierdie progressive, liberal, vir al die Amerikaners hulle like daai woorde, menseregte. As jy sien wat toelaatbaar is, en jy sien eintlik hoe die mense verval het in hierdie greep in, sonder dat hulle dit besef, hierdie bedrieglike greep van Satan, van die vyand, want dis presies wat hy wil hê. Onthou, hy weet wat vir hom voor lê. Pastoor Dien is besig met Openbaring. Ons weet wat is die eindresultaat vir hom, maar hy gaan soveel as moontlik van ons saam met hom wil vat. En hy gaan ons verlei. Onthou, hy is nie, ons moet verstaan dat Satan is nie elke dag hierdie, en ons gaan dit nou lees, die vers van die brullende leeu, maar waar dat jy hom kan sien, weer dit is hy nie. Ons sien nie die demone die kerk aanval en mense net aanval nie. Nee, hy kom met slinkse tyd wat hy vat sy tyd as hy jou, hy plant daai saadjie by jou. 20 jaar terug was sekering nie glad nie toelaatbaar nie, het nie daaroor gepraat nie, dit was nie gesien nie. Vandag is dit al wat ons oor praat. En ons moet dit aanvaar, en ons kinders moet dit aanvaar, en skole moet dit aanvaar, en almal moet aanvaar wat die vyand besig is om te doen. Maar ons het dit nie eens besef nie. Ons as Christene het dit ook maar net begin aanvaar. Want, well, that's life. Dis hoe die lewe werk. So kom ons aanvaar dit maar net. Ek verstaan wat hulle sê. Elkeen het 'n vrye wil. Of elkeen het vry om te wees wie hy wil wees. Maar laat jy nou as 'n Christen net opstaan en sê, maar ek stem nie saam nie, dan is jy judgmental, jy's 'n haatspreker. Sis. Julle kerkmense. Christene doen nie dit nie. Kom ek lees vir julle, en ek weet, Pastoor Dien verwys altyd na dit toe. Hebreërs 10 vers 26. Ek en hy het vanoggend ook hieroor gepraat. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sonde meer oor nie. Jy kan daai vir my verdraai en jy kan sê nee, maar dit is gebaseer op leraars, jy kan vir my sê al hierdie wonderlike dinge wat jy vir my wil sê. Wat dit vir my sê, net daai stukkie, is wanneer jy die waarheid van Jesus Christus gehoor het, jy was die geleentheid gebied, jy het die woord van God ontvang, en jy besluit, ek gaan my sonde justify, want ek staan nie vir die woord nie, dan is jy so goed soos die ouens wat heeltemal wegdraai van die woord van God af en hom nie meer aanbid nie. Dit is dieselfde. Dis apostasy, dis die woord wat ons het vir dit. Hy sê verder in vers 27, die skrywer van Hebreërs sê, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestander sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf
dink julle sal hy verdien wat die seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesmaak het. Hoeveel meer sal jy gestraf word as jy 'n bespotting maak van God se genade? Want ons wil God se genade vat en hoor my hart, dit is ons het God se genade nodig. Elkeen van ons wat hier sit is 'n sondaar. Ons het sê daai merk, Pastoor Dien het laas gesê van die merk is Jesus Christus. Ons is die pyl en boog 'n meter weg van daai merk af. En wat daai dan nou bymekaar bring is genade. Daai is die sondelyn. Daai is ons swakheid. Genade bring ons bymekaar. Maar as ek 'n bespotting maak van dit en dink ek kan nou maar net sondig want daar's genade, of ek kan nou maar lewe soos ek wil lewe. Dit is wat die wêreld vir jou sê. Dit is wat pastore vir jou preek en Sondag in die kerk. Dis oukei, God se genade, jy is gered. Ek weet nie, as ek dit lees, dan weet ek nie so lekker nie. Jy sien, jy moet worstel met jou sondes, jy moet worstel met hierdie dinge, jy moet dit nie kan goedkeur nie, jy moet nie dink dat dit oukei is nie, jy moet nie op 'n Saterdagoggend wakker word en sê, "Jesus, wat 'n lekker jol was gisterand nie," en dan Sondag in die kerk sit nie. Nee. Ons almal val, maar dis wanneer ons val in ons sonde en ons berou ons sonde. Die woord sê jy berou dit. Dit beteken jy is werklik jammer. In die Engelse vertaling dit sê take your joy and turn it to mourning. Wat die blydskap wat sonde jou gee en berou dit. Daar was 'n kompromie en 'n verdraaiing op die geloof wat besig is om plaas te vind by van hierdie plekke, by Christene veral en by die kerk. Soos ek vroeër gesê het, ons sien dat die duiwel, Satan, die vyand is eintlik in die preekstoel in baie van hierdie plekke. Ja, hy preek 'n waarheid, 'n halwe waarheid. 'n Halwe waarheid maak dit nie 'n waarheid nie, dit maak dit 'n leuen. Ons het laas gesê, jy kan nie op die middellyn sit en op die fence wees en sê, okay, ek wil 'n bietjie van die waarheid hoor, maar ook net wat vir my iets beteken nie, die res wil ek ignore nie. Nee, dit werk nie so nie. Jy's either in die waarheid, of jy's nie in die waarheid nie. Jy glo of die woord van God en elke liewe woord wat in die woord van God staan, of jy kan dit net sowel niks glo nie. Daar's nie 'n middelweg van, ek glo daai, maar hierdie, nee, dit werk nie vir my nie so. Ons gaan daai les skiep. Ons sal dit doen wanneer dit enig van toepassing is. En ons sien dit. Ons sien dat die boodskap daar is om ore te streel en nie om siele te red nie. Want is makliker om mense in die kerk te kry om te luister hoe goed hy is. Daar is ek kyk 'n ding nou die dag van R.C. Sproul, net so iets het hy uit 'n vergelyking gemaak en ek gaan nou nie sy name noem nie, maar hy maak 'n vergelyking tussen Paulus en een van die grootste kerke in Amerika, die wat weet sal weet wie hy is. Nee? Waar hy sê jy moet rondloop en sê I am. En ek lees dit so en ek sê maar is dit nie wat God homself genoem het nie? Jy is niks. Jy is alles deur Christus. Die boodskap is om ore te streel. Charlie Kirk het vir ons gesê, church is not there to make you feel good, it's there to convict you and to save you. Dit is nie daar om jou te streel en beter te laat voel oor jouself, dit is daar vir jou om te sit, weet jy, ja, ek moet begin planne maak. Ek moet begin verander. Want die Bybel sê, daar moet 'n heiligmaking plaasvind, maar no change, no Jesus. Romeine 12 vers 2 sê vir ons moenie in Engels, do not conform to the patterns of this world. Moenie gelykvormig word tot die wêreld nie. Wat die vyand al so goed gedoen het, hy die kerk laat inblend met die wêreld, dat
ons nou al aanvaar wat die wêreld is en ons is deel van die wêreld, want hulle sê, ons moet deel wees van alles, daar moet nie separation wees nie, ons moet deel vorm van dit, society, ek stem saam, maar ons hoef nie in te blend nie, ons moet uitstaan. Daar moet 'n separation wees. Wat het gebeur, wat het Jesus, die Here gedoen met die Jode, die Israeliete? Kom ons verstaan bietjie en dink bietjie in konteks, hoekom hulle? Wat het daar gebeur? Daar was nie in so 'n Joodse volk nie. Abraham was die eerste Jood. Hy was geroep, God het hom geroep en gesê, gaan jou die vader maak van baie nasies. Hy het die volk Jode, het daar begin. 'n nasie het begin. En God het vir hulle hierdie covenants en gebooie en goeders in plek en reëls in plek gesit. Onmenslik vir enige mens om dit te kan volg, behalwe vir Jesus, hy kon. Maar vir ons, ons kon nie, niemand kan dit volg nie. Maar God het dit ook geweet. Maar het was die strewe na dit toe elke dag, wat die volk van Israel gevat het, die Israeliete, die Jode gevat het, en hulle net so bo die ander mense geplaas het. Hy het hulle nie in 'n aparte plek gaan bære nie, hy het nie vir hulle gesê, hulle mag nooit met ander mense in society deel, of niks soos dit nie, maar hulle was op 'n elevated level van excellence, as hulle gehoorsaam was natuurlik. Baie keer was hulle nie, en dan het 'n bietjie oordeel gebeur. Maar so is ons die nuwe volk wat daai excellence moet wees. Jy sien, ons kan in hierdie wêreld wees, maar ons moet nie van hierdie wêreld wees nie. So ons moet die verskil maak in die wêreld. Ek moet nie inblend met die wêreld en sy dinge nie. Ek moet nie staan en sê, ja nee, ek kan vaar want ek is bang, hulle gaan vir my oordeel omdat ek gesê ek stem nie saam daarmee nie. Nou moet ek iewers skielik die wêreld se goed aanvaar. Nee, dit is nie wat ons moet wees nie. Ons moet die verskil wees. En ons gaan nou lees in Matteus, ons kan sommer nou lees, Matteus 5 vers 13, waar Jesus praat van die julle moet die sout wees, sout van die aarde wees, julle moet die lig wees. En hy sê vir ons hier, Matteus 5 vers 13, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Met ander woorde, as jou sout nie smaak het nie, as jy nou 'n potjie kos maak, of 'n lekker stew op 'n Sondag, wat seker van julle seker gaan doen, as jy nou nie sout bygooi, of jy weet, hy kort smaak, wat doen ons gewoonlik? Ons gooi sout by. Maar as jy nie die sout proe nie, dan gooi jy nog by, en naderhand, nee, my sout, kom ons gooi pinksout. Wie is daai sout? Dit verander dinge. Dit blend nie net in nie. Dit verander die smaak. En so sê Jesus, ons moet die verandering maak in die gemeenskap. Ons moet nie verander na die gemeenskap toe, die gemeenskap moet verander na ons toe. We should not conform to the patterns of the world, but the world should conform to our patterns, to godly patterns. Dit is wees die sout van die aarde. Wees die verskil. Hy sê verder in 14, julle is die lig van die wêreld, 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op 'n staander en dit skyn vir almal in die huis om te sien. Met ander woorde, jy is 'n Christen, is die lig. Ons het nou gehoor waar Jesus sê hy is die lig. En dan sê hy vir ons moet die lig wees ook. Ons moet soos hy wees. Maar daai lig moet nie 'n flou lig wees wat toegesteek word en weggesteek word, sodat ons nou net nie geoordeel word oor wie ons is. Nee, daai lig moet skyn. Net soos die sout moet smaak gee. Daar was baie twyfel in die woord geplaas van God. En hulle probeer elke dag die woord van God afwater en verdraai en vertwis om in die leefstyls van die mense, sodat mense gelukkig kan wees in daai leefstyl. Maar daar is geen bevryding soos Christus se bevryding nie. Dit is wat die mense nie klein kry nie. Wanneer jy weet, ek jaag nie meer hierdie dinge van die wêreld en die materialistiese dinge en die geld dinge nie. Ja, ons almal het goed nodig en ons almal wil 'n sukses en iets los vir ons kinders en I get that. Maar wanneer dit nie meer jou nommer 1 prioriteit is nie, onthou God sê ook vir ons, jy kan nie twee gode dien nie. Jy kan nie hom en geld dien nie.
En sodra jy daai besefing kom dat geld is nie alles nie en my nice kar en huis en alles, dit as daai goed kom later, dan kom dit later. Maar God is eerste. Glo vir my, dis 'n bevryding wat jy nog nooit in jou lewe gehad het nie. Niks in hierdie wêreld kan daai leemte vul behalwe God nie. So baie mense, skatryk mense, Paul wat daar sit, ek en hy praat gereeld daaroor, die mense daar wat ons al van geken het en so aan, wat hy self geken het, al die geld in die wêreld, al die nice goed in die wêreld, al die dinge in die wêreld, maar daai mense is die mees ongelukkigste mense, want hulle ken nie vir God nie. Moviesterre, een na die ander al hulle self uit, met alles wat hulle het, al die roem wat almal altyd so jaag, al die geld, daai ou kan wees net wie hy wil wees, waar hy wil wees, wanneer hy dit wil wees. Maar hy is ongelukkig. Want geld en wêreldse dinge en al hierdie ander dinge gaan nie vir jou die vryheid gee nie, dis bedrieglike vryheid. Dis ketTINGs wat jou vashou in die greep van die vyand. Die woord word verdraai in baie opsigte om in te pas sodat daai ketTINGs nog steeds daar is. Met ander woorde, soos ek vroeër gesê het, God het ons almal lief, maar ons vergeet ook om te sê dat ons heiligmaking nodig het. You are justified by faith, you are sanctified by your faith, and eventually you will be glorified by your faith. Eendag as jy voor God staan. Maar as daai sanctification proses nie gebeur het nie, wanneer jy vroeg genoeg die woord van God in jou lewe gekry het, maar dit is soos in Jakobus sê dit is soos daai man wat in die spieël staan, hy kyk vir homself en sodra hy wegdraai, dan het hy vergeet hoe hy lyk. Dis so baie is met die woord. Hulle is hoorers van die woord, maar hulle is nie doeners van die woord nie. En dan wil ons die woord verdraai om in te pas by ons lewenstyl en dit regverdig maak. En regverdig en sê, maar God het my lief, ek kan wees wie ek wil wees, want ek is nog steeds lief vir God en God het my lief. Hulle sê vir jou, dit is onmoontlik om volgens God se standaarde te lewe. Dis hoekom ons kan dit maar 'n bietjie, dit is onmoontlik om volgens God se standaarde te lewe. Nie een van ons kan dit reg kry nie. Maar dit is die probeerslag elke dag wat saak maak met 'n ware hart wat elke dag probeer om haar heiligmaking te bereik. Om daai merk raak te skiet. Te veel mense gooi dan tou op, want heeldag lank hoor hulle dat om 'n Christen te wees en die Bybel en die woord en al hierdie dinge, nee, maar dit maak nie sin meer nie. En so baie Christene wat hulle self Christene noem, en ek sê dit met alle respek, maar het nog nooit regtig uitgeleef het nie, nog nooit regtig die woord van God ingeneem het nie, maar hulle noem hulle self Christene, omdat hy so gebore is, nou man, sy ma en sy pa was ook Christene. Daar is 'n verskil tussen daai Christen en die Christen wat werklik sy hart vir die Here gegee het. Daar is 'n verskil. Hulle gee op, want dit is net te maklik om in hierdie wêreld in te smelt. En weet jy wat se grap is ons vir van hierdie ander gelowe? Hulle kyk na Christendom en dink, nee, what a joke. Hulle kan nie eens 5 minute 'n dag vat om die Here net vir die Here te bid nie. Ons doen dit sommer 5 keer 'n dag. Maar ons as Christene wil gaan vinger wys as ons nie ons eie Here oordentlik kan dien nie. Ons sien oor die afgelope duisende jare van Jesus af hoe die vyand, hoe Satan God se skepping vertwis het. Die dinge wat God vir ons gegee het. En ek noem 'n paar. Hy het seks gevat en hy het pornografie gemaak. En ek praat nie net van die wat jy op die internet gaan kyk, ek praat van wat man en vrou en almal doen in hulle huise. Dit is gegee vir ons, be fruitful and multiply. Word een met mekaar. Dit is 'n mooi ding. Dit is nie 'n vuil ding nie. Ons het dit vuil gemaak. Die vyand het dit vuil gemaak. Kinders, wat 'n absolute blessing is vir ons, het 'n las geword.
Ons sien die grootste skepping, die skepping van die hemele en die aarde, is evolusie. Hulle geweet dat tot en met 71% van Christene glo dat dit is evolusie. Evolution. As jy glo dis evolution en God het dit nie gemaak, soos het hy gesê het, hy het dit gemaak nie, dan kan jy net so al die Bybel vat en dit weggooi, want dan beteken dit niks vir jou nie. Ons sien manlikheid word chauvinisme genoem. Vroulikheid word onderdrukking genoem. Jy sien die woord van God het 'n konsep geword om volgens te lewe. Dit het nie die autoriteit geword waar volgens ons lewe nie. Dis van, ja, lees, dit is soos daai selfhelpboeke. Daar's 10 maniere hoe om 'n beter man te wees. Leon, jy like om dit altyd te noem. Daar's 5 wat vir my toepaslik is. Dit is hoe ons mos die Bybel aanvaar. Ja, daar's halfte van die goed wat in die Bybel daarmee stem. Ek sê ander halfte nee, tyd het verander. Werk nie so nie. Ons kan dit nie van vandag se tyd doen nie. Ek hoor dit so gereeld. Dis eintlik skrikwekkend, want dit wys aan my dat niemand eintlik die woord van die Here leer of oopmaak en eintlik net vir hulle self sit en lees nie. Dit is die maklikste boek wat jy kan kry om te lees. As hy vir jou sê dit is verkeerd om 'n klip te gooi of om iemand dood te maak, is daar nie van, maar hoekom sal hy dit sê nie? Dis verkeerd om iemand dood te maak. Moord is verkeerd. As hy vir jou sê, moenie, as jy vir 'n ander vrou kyk met begeerlike oë, het jy klaar in jou hart gesondig, dan beteken dit nie, ja, maar, jy weet, jy het klaar gesondig. Wanneer jy eg breek, en jy wil jou vrou of jou man blameer, want, ja, maar, hulle het my nie genoeg liefde gegee nie, en kyk, weet, hierdie vrou het my nou al die aandag in die wêreld gegee, is my vrou se skuld, dis nie jou vrou se skuld nie. Jy het nou steeds 'n keuse gehad. Jy sit die TV aan, en al wat jy sien, is die lewe van sonde. Ons word geïndoktrineer, om te dink dat dit oukei is. You are indoctrinated. Halte van die shows wat ons kyk, en die stories wat ons kyk, dit is elke tweede Jan Rop en sy maat, of neek op mekaar, snaakse goed wat daar gebeur, en ons kyk het, en ons love die shows. Maar wat ons nie besef nie, die vand werk deur daai show, met jou. Ja, ek weet, my vrou was bietjie meer so. Yes. Die konsep van God, die autoriteit van God se woord is van ons al weggeneem. God se genade het 'n rede geword vir ons om te sondig vir baie Christene. Dis wat die ouens so preek. Hyper grace. God gaan jou red, moenie worry nie. God sal jou red, God sal jou red. Daar gaan 'n tyd kom wat jy nie jou sonde bely het nie en iets gaan gebeur. Ek gaan nie vir jou sê waartoe jy gaan of wat met jou gaan gebeur nie, maar jy gaan eendag vir dit moet gaan antwoord wanneer jy voor God staan. Jou pastoor gaan nie langs jou staan nie, jy het nou gesê. Jou vrou gaan nie langs jou staan nie, jou kinders gaan nie langs nie, jy gaan stoksel alleen daar staan. En die aanklaer, die vyand gaan op wees. Maar gaan Jesus intree en vir jou sê, ek ken hom, of gaan hy sê, ek het jou nie geken nie? Ons het nou gepraat van die bedrieglikheid en die vryheid in die wêreld. Ons is nou so kwart. Ja, ek speel. Die volgende gedeelte, of waarna ek wil kyk nou, is hoe hanteer ons dit wat nou werklik in die waarheid van die woord van die Here wil loop en wandel soos ons moet? Hoe hanteer ons dit? Hoe staan ons vas in Christus en die belofte van Jesus? Want dit is moeilik, want die wêreld het alles so gekorrup. Die Christene staan, maar ek weet nie meer wat is die waarheid nie. Weet jy wel, nommer 1, gaan lees die Bybel. Begin by Genesis en maak klaar by Openbaring, dan gaan jy alles leer wat jy nodig het om te leer. En as jy vra het, jy het mense wat jou sal help. Dit is nommer 1, waar jy moet begin. Daai uur wat jy spandeer 'n dag om seepies te kyk, weet jy wat, miskien spandeer dit met die Here. Nee, God is eerste in my lewe, okay, hoeveel tyd spandeer jy 'n dag? Nee, so 10 minutes maybe. As ek bid, swoonlik so ek so half in die slaap raak.
En aan Sondag, as ek nie moeg is nie, sal ek by die kerk wees. Of as ek nie iets aan het nie. Maar nee, ek en die Here, ons is kwaai. Ek was daai persoon. Vir baie lank. En ek seker baie van ons wat hier binne sit, was daai persoon vir baie lank. En die waarheid het ons gesien. En die waarheid het ons vrygemaak. En prys die Here vir dit. Maar dit is ons werk om dit nou te vat. En standvastig in dit te staan. En daai boodskap daar buite te gaan gee. En nie te huiwer of bang te wees vir wat die wêreld vir jou sê nie. Jy moet die sout wees. Jy moet daai pink sout wees. Jy moet smaak gee. Jy moet die verskil maak. Petrus, 1 Petrus 5 vers 8 tot 9 is 'n baie bekende vers vir ons, of stuk vir ons. Die eerste ding wat ons as Christene moet doen, ons moet waaksaam wees en ons moet nugter wees. So hy sê vir ons, vanaf vers 8, wees nugter en waaksaam, want julle teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Hierdie vyand, hierdie brullende leeu, hoef nie 'n fisiese duiwel te wees wat jy sien nie, dit is die wêreld. Wat so haatspraak het teenoor ons as Christene, vir ons sê, nee, julle is verkeerd, julle moet liefde wys, julle moet genade wys, julle moet die wees. Daai is die brullende leeu wat jou so laat twyfel oor jou geloof en oor Christus en oor God. Toe ek dit lees, en ek het dit nou al baie hierdie vers lees, was hierdie week die eerste keer wat ek dit in daai manier, dit is asof die Here vir my gesê het, ons kyk verkeerd na wie die vyand en wie hierdie duiwel is. Hy loop hier rond met sy 10 horings en soos dit ons hom sien in Openbaring nie, dis die wêreldsisteem, dis alles wat die wêreld voorstaan. Wat die mense wat nie glo nie, verstaan, nie ongelowig is, en soms die gelowiges wat dink hulle is gelowig, maar hulle is nie in die waarheid nie. Dit is die vyand wat jy moet teenstaan, en dit is nie maklik nie, maar kom ek sê net gou vir julle, vir ons wat hier nog in die Suid-Afrika die Here openlik kan dien en eer op Sondag en hierdie week en baie van ons by ons werke kan dit doen en in ons huis. Hou plaks wees. Daar's plekke in Afrika en in die Ooste en in China en daai plekke waar Christene dit skelm moet doen en as hulle gevang word hulle doodgemaak en weet jy wat? Hulle vat eerder daai lem teen die nek. Maar ons kan nie op 'n Sondagoggend opstaan en 9:00 by die kerk wees nie. Maar ons verwag die Here moet al hierdie wonderlike dinge vir ons doen. Ons moet wakker wees. Die vyand is skerp. Elke ding wat jy hoor, of dit nou ek is, of dit pastoor Dien of pastoor Dion is, enige prediker wat jy hoor, toets alles wat jy sien of hoor teen die woord van God. Gaan toets dit. Dis die enigste manier hoe jy die waarheid gaan ken, is deur dit te gaan toets. Moenie net wat ek vat as wet nie, want dit is nie noodwendig so nie. Ek's mens, ek kan foute maak. Gaan toets dit. En weet jy wat? Dit moet 'n oop ding wees, waar jy dit gaan toets, en die woord gaan toets, en terugkom na ons toe, en sê, maar ek stem nie saam nie, want ek het gelees. Julle moet dit vrylik kan doen. Want dit is die enigste manier hoe ons by die waarheid gaan bly, en in die waarheid gaan bly, is dat we have to be kept accountable. Elkeen van ons. Om seker te maak dat waarheid gespreek word. Staan altyd vas vir die waarheid, want die waarheid sal jou vrymaak. God se waarheid sal jou lewe red. Nie die wêreld se waarheid nie. Ons moet wegbeweeg van kompromie af. Ons sien in die boek van Openbaring as Jesus aan Paulus aan Johannes hierdie verskyning gee en praat oor die 7 kerke, oor hoe hy voel oor compromise. Hoe hy voel oor lauwarm. Spoeg jou uit, sê hy. Ons moenie compromise nie. Staan
vir wat reg is, staan vir wat waar is, al staan jy alleen, want ek kan jou beloof, jy het God agter jou, jy is nie alleen nie. Moenie compromise nie. Ons is so geneig om daai compromising te wil doen, want dit sal nou lekker wees. Dit sal nou lekker in my planne inwerk, as ek nou net so bietjie dinge verander, die waarheid so bietjie in my way laat uitspeel. Want ons is te bang om dinge mos weg te gee en net te sê, maar weet wat, kom ons wandel net in die waarheid, ek wil hierdie dinge van die wêreld nog vashou. Daai tafel sit van die wêreld, ek is nie reg om dit nou op te gee nie. Maar tog, ek wil ook God se waarheid ken, maar jy moet dit kan los. En jy moet gaan sit by God se tafel. Matteus 5 vers 11, ek weet nie of ek julle gewaarsku het nie, maar ons gaan baie lees vandag. Ek like om altyd seker te maak en regtig deeglik deur die woord te gaan, want dit is altyd belangrik, want iets kan so maklik uit konteks uitgevat word. Matteus 5 vers 11 sê, salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad en julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Die wêreld gaan jou persecute. As nie, dan moet jy dalk begin wonder waar jy staan. Dis 'n feit. Jesus sê, hulle het my eerste gehaat, hulle gaan jou haat, hulle het my eerste gehaat. Die wêreld gaan dit aan jou doen. Want die wêreld wil nie in die waarheid wees nie, die wêreld wil nie die waarheid hoor nie, hulle wil, die vyand wil nie hierdie waarheid moet gesien word nie, hulle gaan allerhande dinge na jou toe gooi, klippe na jou toe gooi, en hulle gaan twyfel by jou wil saai, sodat jy in daai twyfel begin glo, en dan teen die woord van God draai. Glo my as ek sê, dit gebeur met groot geloofsmanne. Hulle ken daai geloofsmanne. So ons moet altyd bewaaksaam wees, 1 Petrus 5 vers 8 tot 9, wees nugter en bewaaksaam, altyd met 'n nugterheid dink, wanneer jy dink as iemand iets na jou toe bring, en sê, maar wag, maak dit sin, is dit reg, is dit in die woord van God so geskryf, as dit nie is nie, moet ek wegdraai van dit af, beproef alles en behou die goeie. En tot 'n mate moet ons eintlik bly wees as mense vir ons begin sleg sê en klippe gooi en sê ons is haatsprekers, maar dan weet jy wandel in die waarheid. Want jy sê al die goed wat hulle nie wil hoor nie. Vir jare lank, en ek sê nie dit is met alles so nie, maar vir jare lank was ek daai persoon gewees, voordat ek my hart vir die Here weer gegee het, en al die goedjies het ek geloop, en ek gedink ek's 'n Christen, en ek het 'n verhouding met die Here. Meanwhile, ek weet nie met wie ek 'n verhouding gehad, maar dit was nie die Here nie. Ek was gekil. Om te dink dat is okay vir my om so te lewe, want God ken my hart. Daai is 'n baie belangrike, daai is een wat ek daagliks hoor. Nee, God ken my hart. Hy ken jou hart, ja. It's not a pretty sight. Nee? 2 Korintiërs 4 vers 16. Vers 16 tot 18 sê vir ons, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens, wat met almal gaan gebeur, nogtans word die innerlike mens elke dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking. Nou sê Paulus hier, hierdie verdrukking wat ons ondervind deur die wêreld, wat vir ons sê, nee, sies, julle is lelik, julle is al hierdie, dis 'n ligte verdrukking. In vergelyking, dis 'n ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is,
bewerk vir ons alles 'n oortreffende ewige gewig van heerlikheid. In vergelyking met die heerlikheid wat ons sal hê in ons lewe as ons deur hierdie tye gaan, is die verdrukking eintlik maar niks. So hy sê ons moet moed hou. Ons moet nie opgee nie. Ons besef, en ons het laas hierdie gesprek gehad, dat ons lewe op hierdie aarde is vir 'n wyle, dis vir 'n baie klein tyd. Dis 'n walmpie, soos dit, dis 'n kort tydjie vir wat die ewigheid is. So ja, daar gaan verdrukking wees in hierdie tyd, as jy staan vir die waarheid is, maar alles wat jy nou doen, bepaal jou uitkoms in die ewigheid. Is dit ewige heerlikheid? Of, ons almal ken die tweede opsie. Daar is nie 'n derde opsie nie. Net so is daar die waarheid, of ons nie die waarheid nie, daar is nie 'n derde opsie nie. Daar is God se vryheid, daar is die vyand se vryheid, wat bedrieglik is. Daar is nie 'n derde vryheid nie. Jy moet die keuse maak, waar jy is. Jy kan nie 'n draadsitter wees aan die een kant, lou warm wees nie, en dan net so elke nou en dan terug in hierdie kant toe gaan nie. Dit is ook nie hoe dit werk nie. Jy moet ten volle wees in either or. Jy sien, ons moet nie ingee op die bedrieglike vryheid van die greep en van die vyand nie. Ons moet die kompromie raak sien. Ons moet werklik daagliks nugter staan en kyk wat om ons aangaan en moenie op die waarheid huiwer nie. Maar doen dit met genade. Doen dit met liefde. Die Bybel sê ook vir ons, ons moenie rondloop en klippe gooi nie. Ons moet dit doen met liefde, ons moet dit doen met waarheid, maar moet nooit die waarheid minag nie, omdat jy nie wil gevoelens seermaak nie. Jy is nie hier vir fans nie. Want tot jy gaan alleen staan, soos ons nou gesê het. Jy gaan nie 'n supportergroep by jou hê wat daar jou gaan aancheer nie. En dit is moeilik partykeer, want partykeer het jy nodig om dit met familie te doen. Jesus sê self vir ons, ek het nie gekom om vrede te bring nie. Ek het gekom om skeiding te bring. 'n Swaard. Ek sal broers en susters, kinders en ouers van mekaar af wegskeer. Ek sal waarheid hê en ek sal die wat nie in die waarheid is nie. Dis waar dit op neerkom. Jy kan nie. Dit sê ook vir ons in Korintiërs, 2 Korintiërs 6, sê vir ons, en ek praat nou hier van die ongelowige en die gelowige. Jy moenie met hulle, jy kan nie saam met hulle wees nie. Jy kan daar wees, maar moenie saam met hulle staan nie. Daar moet 'n separation wees van die wat glo en nie glo nie. Jy moet die lig wees, jy moet die verskil wees, want as jy inblend weer eens met wat die wêreld sê jy moet doen, gaan niemand, jy gaan nie raak gesien word nie, jy gaan nie daai lig wees nie, jy gaan nie daai sout wees nie. And everyone's going to be none the wiser. Jy moet uitstaan, soos die Israeliete moes uitstaan as 'n volk. Hulle het die onmoontlike gehad om, soos ons die heiligmaking onmoontlik is vir ons om te bereik, so moes hulle by daai wette bou. Maar hulle kon nie. Maar hulle was beter as, hulle het uitgestaan as 'n volk. Dis hoekom hulle al ewig aangeval was. Ons sien Nebukadneser sê, daar waar hulle die drie in die furnace ingooi, in die vuur ingooi, en hy sien, Jesus staan daar, en hy sien hierdie drie jong manne en Daniël, hulle staan vir wat hulle in glo, en dan sien hy selfs vir Jesus, 'n vierde persoon wat ons almal glo is, Jesus, in die vuur, en hy sien dit is werklik die seun van God. Ons moet daai wees. Is jy bereid, soos Abraham, wat hy sy eie seun moes opoffer, om te geweet het, sy geloof is so sterk, dat in Hebreërs lees ons dit, dat hy uit die as, God sommer die as uit lewendig gemaak het, maar is jy bereid om daai opoffering te kan maak, want jy staan vir die waarheid?
Ek sê nie, gaan doen dit nie. Asseblief. Maar jy kan jouself daai vraag vra, gaan staan in die spieël. Of as jy wegdraai, gaan jy vergeet hoe jy gelyk het. Gaan staan in die spieël en vra vir jouself, am I ready to take the punishment? Want glo my, jy gaan punishment hê. En as jy is van nee, ek weet nie, dan moet jy saak regmaak met die Here. Ja, Martin, ek glo alles wat jy sê, maar jy weet, ek stem nou nie heeltemal saam met dit nie. Ek dink dit is okay. Dis okay, daai is okay. Ek lag altyd so, ons het gepraat van dronkenskap vroeër en dan kry nou die mense, weet, baie mense en hulle drink nou 'n glasie wyn of hulle biertjie elke aand, hulle by die huis kom en kos maak en sou weet, ek kan nie, sê vir my lekker nie, ek hou nie van die smaakie. En dan vra ek vir okay, maar kan jy sonder dit? Wel, ek weet nie, want hulle het nog nie probeer nie. So ek nee, maar probeer sonder dit gaan. Want as jy sonder dit kan gaan, het dit nie beheer oor die lewe nie. Maar as jy môre voel, jy's nie, ek kort nou daai wyntjie weer vanaand, dan gaan ek vir jou sê, jy het 'n probleem. Dit is hoe jy moet voel oor die woord van God in jou verhouding met die Here. Dat jy nie sonder die woord van God elke dag kan wees nie. Dit is so liberating, dit is vryheid. Dit is liberating. Studeer die woord van God. Jy moet. Dit help jy sit net en luister van my, of 'n Dien, of 'n Dion, of 'n Piet hier daar buite elke Sondag, en dit is nou waar dit eindig nie. Studeer die woord van God, hê jou stilte tyd met die Here, studeer die woord. Praat met die Here. Dit is die enigste manier hoe jy in die waarheid kan bly. Want anders gaan die wêreld jou verdraai. En ons gaan sekere dinge allow. Ons gaan compromise. Wees nie blind vir die gemaskerde leuns nie. Sien die leuen agter die valse waarheid. Kyk hoe leuen raak. Wees nigter en waaksaam. Daar waar ons is, kom sluit ons oë. Here, ons kom na U toe en ons wil net vir U dankie sê, liewe Here, dankie vir U woord vandag. Liewe Here, dankie dat U vir ons die waarheid so uiteengesit het, liewe Here, wat vir elkeen van ons bekombaar is. Dankie, liewe Here, dat ons weet dat U is met ons, al is die wêreld teen ons. Dankie dat ons op U waarheid en U liefde, liewe Here, en U genade kan staatmaak, liewe Here. Dat U altyd dieselfde is, liewe Here, dat ons nooit hoef te twyfel of U verander het of nie, want U is dieselfde. Daar is nie verandering nie. Liewe Here, ek bid vir elkeen wat hier sit vandag, dat daai waarheid binne hulle sal manifesteer, liewe Here, dat hulle dit in hulle harte sal inneem en hulle ore sal oopmaak en dat hulle nie net hoorders van die woord sal wees nie, liewe Here, maar dat hulle die doeners van die woord sal wees. Dat hulle in daai waarheid sal wandel. En dat hulle die lig en die sout sal word wat hierdie aarde so en hierdie wêreld so desperaat nodig het, liewe Here. U het vir ons gevra om disippels te gaan maak, om visser manne te wees, liewe Here, en mense te gaan kry. Gee ons die krag, wees saam met ons wanneer ons dit doen, liewe Here, en laat ons in waarheid staan as ons dit gaan doen, en nie enigsins twyfel nie. Ons bid dit, liewe Here, nie omdat ons dit verdien nie, nie omdat ons waardig is nie, liewe Here, maar oor U waardigheid, oor U heerlikheid, liewe Here.